Welkom by die ǂKhomani Hugh Brody Argief. Hierdie argief bevat 'n rykdom van materiaal oor die ǂKhomani mense en strek oor 'n tydperk van meer as 100 jaar. Ons hoop u geniet hierdie unieke perspektief op die Suid-Afrikaanse geskiedenis terwyl u hierdie rare hulpbronne bestudeer. Nou, hoe om toegang tot die fotos te verkry en daarna te soek? Ons neem u stap vir stap deur die ǂKhomani Hugh Brody Argief om te wys hoe toegang verkry word en hoe om deur meer as 1000 fotos in die argief te soek. Stap 1. Besoek die tuisblad ibali.ict.ac.za /s/bvf41/. U sal oplet dat die argief deur die University of Cape Town Libraries op die Ibali platform gehuisves word. Stap 2. Blaai af na media en klik die photographs opsie. Stap 3. Op hierdie fotoblad kan jy vrylik deur die fotos wat vertoon word soek of jy eie soektog na iets spesifieks begin deur gebruik te maak van 3 hoofopskrifte. Hulle is nommer 1 person, 2 place, 3 keyword. Kom ons kyk na 'n voorbeeld van elk. Om na 'n spesifieke persoon wat in die argief geïdentifiseer word te soek, klik in die blokkie langs die naam waarna jy soek. Al die fotos waarop hierdie persoon is, sal verskyn. Jy kan ook na die persoon se naam in die person lys soek. Daar is 291 om van te kies. Byvoorbeeld die naam Petrus Valboy. Wanneer jy op hierdie naam klik, sal jy sien daar is altesaam 37 fotos in die argief van Petrus Valboy of waar Petrus Valboy ingesluit is. Jy kan enige van hierdie fotos waarop Petrus Valboy is vergroot en meer inligting oor die foto kry. Kom ons kyk na die foto van David Kruiper, Thabo Mbeki en Petrus Valboy. Jy kan na hierdie foto groter maak en meer inligting daaroor kry. Let asseblief daarop dat alle foto's en beelde in hierdie argief deur die Creative Commons nie kommersiële lisensie beskerm word en die kopiereg inligting eksplisiet saam met elke beeld aangedui is. Kom ons soek nou na foto's wat op 'n spesifieke plek geneem is. Klik in die blokkie langs die pleknaam waarna jy soek of soek na die pleknaam in die places lys. Daar is 73 om van te kies. Byvoorbeeld die plekkige kamma. U sal oplet dat daar altesaam 66 fotos in die argief is wat op kagakamma geneem is. Net soos met die fotos van Petrus Valboy, kan nie enige van hierdie fotos wat op kagakamma geneem is vergroot en meer inligting oor die foto kry. Kom ons kyk na die voorbeeld Keeping Warm in Kagakamma. Laastens kan ons na foto's soek wat verband hou met 'n spesifieke sleutelwoord. Klik in die blokkie langs die sleutelwoord waarna jy soek of soek na die woord in die keywords lys. Daar is 162 om van te kies. Byvoorbeeld die sleutelwoord traditional clothing. Wanneer jy die sleutelwoord kies, sal jy sien dat daar altesaam 68 argieffoto's is waarin mense verskyn wat tradisionele drag aan het. U kan weer eens enige van hierdie foto's van mense met tradisionele drag vergroot en meer inligting oor die foto's verkry. Kom ons kyk na 'n ouer foto wat in 1936 van Abraham Urube Witboy in tradisionele drag geneem is. Stap 4. Om in die argief na people, places of keywords te soek, kan jy ook op die boonste explore tabel klik wanneer jy na items in dieselfde kategorie soek. Resultate verskyn in alfabetiese volgorde. Stap 5. Klik die about tabel op die boonste balk vir meer inligting oor die argief. Inligting oor kopiereg, etiek en die gemeenskap, sensitiewe inhoud en kontakinligting vir UCT Libraries is op hierdie blad. Stap 6. Om meer te weet te kom oor die span mense wat aan hierdie versameling gewerk het,
gaan na About en klik op Team. Hierdie span sluit plaaslike gemeenskaplede, navorsers, argivarisse en bibliotheekarisse in, wat almal saamgewerk het om die FAIR beginsels vir wetenskaplike databestuur en rentmeesterskap te skep. Stap 7. Om meer uit te vind oor die organisaties wat betrokke was by die ontwikkeling van hierdie hulpbron, het sy as befondsers, konsultante of ondersteunende organisasie, klik op About en dan Organizations. Dit is belangrik om kennis te neem dat hierdie argief deur UNESCO met die steun van die Internasionale Dekade vir Inheemse Tale, IDIL, as ook die Suid-Afrikaanse Sanraad ondersteun word. Stap 8. Om nog meer oor die ǂKhomani mense te leer, gaan na About en klik op Links. Hierdie skakels sluit verwante organisaties, taalhulpbronne, gratis video's met instruksies en argiefhulpbronne in. Stap 9. Die digitalisering en ontwikkeling van metadata deur gemeenskapsbetrokkenheid van die fotos in hierdie argief is spesifiek befonds deur die South African Centre for Digital Language Services, SADILAR, 'n nasionale sentrum wat deur die Department Science and Innovation ondersteun word en is deur die konsultantonderneming African Tongue onder leiding van Dr. Kerry Jones onderneem. Stap 10. Geniet die navorsing. Ons hoop jy het hierdie video leersaam gevind en dat dit u sal help met u navorsingsreis. As jy enige verdere vrae het, kontak asseblief vir UCT Libraries by lib://sp/col/uct.ac.za